Wie laat dit geskied? 1 Johannes 2 vers 17 sê: En die wêreld en sy begeertes gaan verby, maar wie die wil van God doen, bly tot in ewigheid. Laat u wil geskied, bid ons in die Ons Vader. Hoe gebeur dit egter prakties? Dis of ons hierdie woorde bid en dan wag dat God dit doen. In hierdie wêreld werk God egter grootliks deur ons. Ons vra dus nie net dat God iets moet doen nie, maar dat sy wil deur ons sigbaar sal word. Ons moet God se wil meer leef, met ander woorde. Ons moet deur ons woorde en dade meer hemel na die aarde toe bring, meer koninkryk. Ons moet ons wil dus met God se wil in lyn kry. Ons moet fokus op geregtigheid, liefde, barmhartigheid en waarheid. Ons moet die evangelie leef, liefde, leef, God se heerlikheid laat skyn, dan raak dit hemel. Kom ons bid saam. Hemelvader, laat U wil in my en deur my geskied. Maak my gewillig om anders te leef as ander, hemel te wees as alles aarde is, helder te skyn as dinge donker is. Help my deur U Gees. Amen. Die Here seën jou.